Ek wil hê dat as ons hierso klaar is vandag, moet jy kan huis toe gaan om te sê, hoor jy, ek het iewers in alles wat vandag gesê is, het ek iewers gehoor hoe die Here met my praat. Ek dink dis die belangrikste gedeelte. En want dis moeilik. Ek het een keer in 'n gemeente gepreek oor 'n gedeelte. En so 5 of 6 jaar later, toe preek ek weer oor dieselfde gedeelte, maar 'n ander boodskap. En dan kom 'n tannie wat in ons gemeente was en sy kom na my toe, erg verontwaardig, en sy skryf in haar Bybel, sê sy, pastoor, jy het 6 jaar terug op hierdie selfde naweek oor hierdie gedeelte gepreek, en hier sien ek, jy het sowaar vandag weer oor daai gedeelte gepreek. Nou wil ek dit net noem, as jy dit nie geweet het nie, jou Bybel het vir 'n rede nie geperforeerde bladsye nie. So dit beteken as ons 'n deel besoek het en oor gepraat het en jy het 'n preek daaroor geleer, dan is hy nie daar om uit te skeer en te check, ons is done and dusted nie. Ons besoek dit weer. En ons gaan vandag kyk na 'n gedeelte wat ek dink almal van julle baie goed ken. En ek hoop dat jou hart is oop. Ek vertrou dat jy iewers voor die diens of tydens die worship gesê het, Here, ek wil vandag vir u vra, praat met my. Sê vir my wat aangaan. En ons gaan vandag praat oor die toring van Babel. Wie van julle het in die laaste maand iets gehoor oor die toring van Babel? Baie mooi. Was dit laasweek se preek? Okay, nee, ek wil net double check.